Goeiedag, ek is Jimmy Leroux en ons is by die tweede deel van ons kursus HuwelikPlus. So hierdie keer gaan het oor liefde. Ons het vertrek van 'n vers in die Bybel wat ons noem die instellingswoorde van huwelik, is in Genesis, waar het sê, 'n man sal sy vader en moeder verlaat en hy sal sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. So daardie vers beskryf omtrent die hele verloop van die huwelik vir ons, want het gaan oor die feit dat 'n man en 'n vrou word volwasse, verlaat die huis, aan die woord hulle is onafhanklik op elke moontlike manier, en dan kleef hulle, sê die woord, hulle vrou aan of hulle man, en dan sal hulle een vlees wees, en dan kom daar die naaktheid by die skrif dan van praat, maar dat hulle hulle nie geskaam het nie, wat vir ons die op die groei wat daar is in die intieme nabyheid wat die huwelik vir ons impliseer. So, ons is nou by die tweede stap van daardie proses en dit is dan dat hulle mekaar sal aankleef. So die vraag is, wat is hierdie aankleving? Die aankleving is vir ons die liefde wat ons aan mekaar bind. So ons tema vandag is liefde. In die verband verwys ons na 'n baie oulike model eintlik wat 'n Amerikaanse sielkundige opgestel het, is Robert Sternberg, en hy het gesê dat ons moet die liefde verstaan in terme van drie komponente. So, hy sê, as ons dit so sien, kan ons baie leer uit die liefde, en ek vind dit inderdaad ook 'n baie nuttige model om te gebruik in die context van die huweliksberaad en so aan. So, Robert Sternberg is eintlik meer bekend vir ander werk wat hy gedoen het oor intelligentie, kognisie en sovoorts. Maar wat hy sê is, ons moet verstaan dat liefde uit drie faktore waar dit saamgestel is, met ander woorde, eerstens, dan noem hy intimiteit. Intimiteit is ons gevoel van nabyheid, dat ons mekaar ken, dat ons mekaar aanvaar, dit is daai vriendskaplikheid, dit is ons kameraadskap, dit ons dinge deel. So, en dan sê hy, is dit passie. Passie is die romanse, wil ek sê, is die fisieke, is die seksuele, wat daai vonk verskaf ook in enige liefdesverhouding. En dan is daar die verbintenis of die commitment, daar die besluit wat ons gemaak het, dat ons by mekaar hoort en dat ons die ding saam sal deursien. So daar die drie dinge, intimiteit, passie en verbintenis, is waaruit liefde dan nou saamgestel is. En dan het hy nou 'n oulike driehoekmodel waarin hy hierdie drie punte nou, of die drie aspekte op die drie punte van die driehoek sit, en dan beskryf hy 7 types liefde wat mens daai kan aflei. So hy sal byvoorbeeld sê, as liefde slegs bestaan uit intimiteit, dit is wat hy noem vriendskaplike liefde, ons is dan nou werklik, daar is nie passie tussen ons nie, ons is nie seksueel betrokke nie, daar is ook nie eintlik 'n commitment, ons is maar soos vriende wat nou saam huis deel, wat nou in hierdie huwelik is. As het slegs passie is weer, noem hy wellustige liefde, want dit is seks dan nou maar sonder commitment, en sonder eintlik die gevoel van eenheid of koneksie wat ons beleef op grond van ons intimiteit andersins. So dit gaan alles net oor die uiterlik, is al wat ons by mekaar hou. Dan as het nou weer net commitment is, dan noem hy dit leë liefde. Dit beteken daar is nie seks nie, daar is nie intimiteit nie, daar is geen vriendskaplikheid, kameraadskaplikheid, daar is niks. Ons is net by mekaar omdat ons die belofte gemaak het. Nou hierdie is alles vorme van onvolmaakte liefde. Dan sê hy, wat die kombinasies betref, ons kan byvoorbeeld nou kombineer die intimiteit met die passie. As daar net daardie twee faktore is, dan noem hy dit nou romantiese liefde. Dis hierdie wonderlike verliefdheid en die gevoel dat ons by mekaar hoort en dat ons nou baie dieselfde is, is 'n typiese, wil ek sê, misverstand wat verliefdes beleef, en dan die ontdekking van mekaar en van al hierdie intimiteit wat nou so verdiep in hierdie seksuele wat dan nou met der tyd daarmee saamkom. As die liefde dan nou bestaan uit intimiteit en verbintenis,
dan noem hy dit kameraadskaplike liefde, met ander woorde, miskien is dit 'n ouer paar, daar is nie werklik meer sprake van die fysieke nie, maar hulle is in hierdie vaste verbintenis, en daar is ook hierdie gevoel dat hulle een is en saam hoort en die lewe saam beleef en so voort. Nogtans onvolmaak. Dan sal hy sê, as dit net seks is en 'n commitment, maar as geen gevoel van eenheid nie, dit noem hy dan 'n onbetrokke liefde. Dit is soos mense wat nou maar elkeen leef sy eie lewe, hulle twee verskillende wêrelde, hulle het nie baie meer op mekaar te sê nie, en dan maar hulle gaan ook nie skei nie, en dit is goed ook om vir mekaar daar te wees seksueel gesproke. Ook 'n vorm van onvolmaakte liefde. Die volmaakte liefde is dan die sewende tipe, is dan nou as al drie daarby betrokke is. So ons gebruik Sternberg se model, en dan wil ons eintlik nou vir onsself sê, waar lê ek? En daar's 'n eenvoudige toetsie, waar lê ons? En onthou, daar gaan twee driehoeke wees, die een is vir jou, die een is vir jou eggenoot. Ons beleef dit miskien verskillend, maar dan kan ons 'n punt uit 10 gee vir elke faktor, en dan kan ons bietjie 'n naam probeer gee, watter tipe liefde beleef ons tans? En dan die ander vraag wat ons dan ook moet vra in die verband is, in watter rigting beweeg liefde? Hoe groei verhoudings? Ons sal terugkeer na die groei wat die fases waardeur 'n verhouding gaan. Maar dit is so dat dit baie passievol begin, en dat dit meer groei na die commitment. Dit is nou ideaal gesproke, nee, huwelike sneuwel ook, maar ons is nou besig met huweliksverryking. En ideaal gesproke, dan groei die commitment en groei die intimiteit. So, mense sou sê, nou, ons is nie meer so by mekaar, meer fysiek as wat ons was nie, of as wat ek dalk wil hê nie. Maar dit is in sin normaal, want het doodgewoon op grond van ouderdom, of van die leefstyl wat mense leef, dan is dit nie meer soos aan die begin nie. Maar wat mense ook moet bysê is dat daar is geen werklike plafon vir die seksuele wat ouderdom betref nie. Mense kan nie sê, dit hou op 'n stadium nie, dit hang absoluut van die egpaar af. So as ons dan nou so ons liefde geanalyseer het, dan moet ons vra, hoe bou ons, hoe laat ons dit groei, hoe verryk ons liefde? En dan moet ons kyk na waar dit op die laagste lê, en dan kan ons inbring wat nodig is, en aandag gee. En ons sou so klein bietjie daarna, maar dink miskien later weer, maar in die sin dat ons, as ons aan die intimiteit kort, aan die saamwees, die koneksie wat ons beleef, gaan baie oor kommunikasie, het gaan oor gesels, het gaan net tyd saam deurbring, dinge saam doen, praat oor wat ons saam bind en sovoorts. En dan wat betref die passie, die fysieke, ja, is geen rede waarom dit nie meer so kan wees soos aan die begin nie. Die romanse terugbring, die mooi dinge, die aandag gee, die bedagsaamheid, die sensuele beleef, die liggaamlike weer geniet soos wat die Here vir ons gemaak het. En dan wat die commitment betref, bou ons daaraan deur die keuses wat ons maak, altyd weer te kies vir my verhouding, vir my maat, sodat die ander een kan besef, my keuses is altyd vir hom of vir haar. Die prioriteit is daar. En in daardie sin groei ons dan in commitment. Al die forme van liefde, sê Robert Sternberg, beteken niks as dit nie uitgedruk word nie. Liefde moet bewys word, dit moet gedemonstreer word. Dis nie net 'n gevoel in jou hart nie. En liefde is 'n daad. Gaan doen liefde. En ek hoop dat hierdie kursus deel nou weer vir jou heel wat nuwe vensters oopgemaak het op die gom wat jy aan mekaar vasbind.